Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Wat is geloof? Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Hebreërs hoofstuk 11 vers 1. Dit is nie noodsaaklik vir die beoefening van geloof dat die gevoelens tot 'n hoë piek van opgewondenheid moet wees nie. Dit is ook nie nodig dat ons smekinge luidrugtig moet wees of met fisiese oefening gepaard moet gaan om die Here se verhoor te verkry nie. Dit is waar dat Satan dikwels in die hart van die smeker so konflik met twyfel en versoeking skep, dat sterk geroep en trane onwillekeurig van hom afgedwing word. En dit is ook waar dat die boeteling se skuldgevoel soms so groot is, dat 'n berou wat ooreenstem met sy sonde, hom 'n pyn laat ervaar wat uiting vind in geroep en gekreun, wat die medelydende verlosser met medelee hoor. Maar Jesus versuim nie om die stille gebed van geloof te beantwoord nie. Hy wat God eenvoudig op sy woord neem en uitreik om homself met die verlosser te verbind, sal sy seën in ruil daarvoor ontvang. Geloof is nie gevoel nie. Ware geloof is geensins gekoppel aan vermoede nie. Slegs hy wat ware geloof het, is veilig teen aanname, want aanname is Satan se namaaksel van geloof. Geloof eis God se beloftes op en dra vrugte in gehoorsaamheid. Aanname eis ook die beloftes op, maar gebruik dit soos Satan gedoen het om oortreding te verskoon. Geloof sou ons eerste ouers gelei het om die liefde van God te vertrou en sy gebooie te gehoorsaam. Aanname het hulle gelei om sy wet te oortree, in die geloof dat sy groot liefde hulle van die gevolge van hul sonde sou red. Dit is nie geloof wat die guns van die hemel opeis, sonder om te voldoen aan die voorwaardes waarop genade verleen moet word nie. Ware geloof het sy fondament in die beloftes en bepalings van die skrif. Om in geloof te bly, is om gevoelens en selfsugtige begeertes op sy te sit, nederig met die Here te wandel, sy beloftes toe te eien en dit op alle geleenthede toe te pas, in die geloof dat God sy eie planne en doelwitte in jou hart en lewe sal uitwerk.